Nou eers, een van die wen Muskadels. Nou dit is 'n Muskadel wat 'n platinum-toekenning ontvang het, is van Nuy-wynkelder. Nou ons het dit goed gedink om ook vandag te gesels oor die maak van Muskadel. En by my is Christo Pienaar. Christo, net so 'n bietjie oor die geskiedenis van Muskadel in Suid-Afrika. Hoe ryk is hierdie geskiedenis? Ja, Lise, dit is altyd baie interessant, dit is altyd goed om te weet wat is oorsprong, ne, waar het iets begin en hoe het hier gekom. En die muskadeldruiwe is eintlik kom uit die, basis uit die eerste aanplantings wat in Suid-Afrika gemaak is. Uit geskiedenisboeke leer ons dat die eerste druiwe wat hier geplant het was Chenin Blanc, Semillon en dan Muskadel. So dit is definitief van die eerste druiwe wat in Suid-Afrika aangeplant is. Ons weet ook deur oorlewing of staaltjies, dat in die 1800s veral was Suid-Afrikaanse muskadel baie gewild. Ek dink seker die bekendste storie is van Napoleon Bonaparte wat op Sint Helena Baai in aanhouding basies nog aangedring het. Hy soek Constantia muskadel, jy weet, en as ons praat van Constantia, kom ons wees dan nou open eerlik, dis dan nou basies waar die wynbedryf dan ook ontstaan het, en dis goed en lekker om te sê dat Muskadel was deel van daai basis die beginstadium of die geboorte van die wynbedryf in Suid-Afrika. Jy weet, Constantia het nou nog 'n wyn Grand Constance of Winde Constance en dan Grand Constance. Constantia, ja, en daai Grand Constantia was dan die wyn waarna ek nou verwys, wat Napoleon Bonaparte dan basies op aangedring het. En hoe lekker om te sê, jy weet, baie keer, ekskuus, ek brei miskien nou baie uit, maar baie keer vra mense hoe goed verouder Muskadel, en miskien kom ons later nog ons gesprek daarby. Maar net terwyl ons op die onderwerp van Napoleon Bonaparte is, is dit goed om te kan sê dat Grand Constance van Constantia 1821 oesjaar is so bykans 3-4 jaar terug op 'n veiling in Londen verkoop vir 900, want nou net die bedrag mooi kyk, R967,000 'n bottel. So daar's waarde in muskadel veroudering, en daar's waarde in goeie muskadel, goeie Suid-Afrikaanse muskadel. So dit in 'n netedop is seker die geskiedenis van muskadel in Suid-Afrika, ja. Wat is muskadel? Ja, daai vraag kry baie. Ek dink daar's baie verwarring rondom muskadel, jerpico, port, hanepoot. Dis basies wat die mense baie veel vra op wynpro dan ook. Kom ons begin by port. Port is basies 'n versamelnaam wat jy kan gebruik vir enige wyn wat dan basies gegis is. Ek gaan nou verduidelik die verskil tussen jerpico en port. 'N portwyn is dan gewoonlik gegiste wyn. Dit kan 'n rooi wyn of 'n wit wyn wees of 'n port cultivar, enige iets wat jy basies wil gebruik. Jy pluk dit natuurlik baie soet en dan die druiwe, en dan gis jy dit basies halfpad af. En meeste porte in Suid-Afrika deesdae is hier in die omgewing van 120 gram liter suiker. Nou, dis 'n wyn wat dan basies halfpad gegis is, en toe is die gistingsproses gestop met gewoonlik brandewynspirits, waarmee hulle dit fortificeer. Sodoende kry jy dan jou lekker hoë alkohol hier rondom die 16, en jy preserveer dan die suiker van om en by 100-120 gram per liter. So dis port. Kom ons vat dan jerpico. Jerpico is basies ook enige druiwe wat jy kan gebruik. As jy die term jerpico gebruik, maak jy nie aanspraak op 'n cultivar nie. So in die geval, kom ons sê dis 'n hanepoot jerpico, dan is dit hanepoot druiwe wat ook op 'n baie volryp suiker gepers word. En die verskil tussen port en jerpico is basies 'n gefortifiseerde druiwesap. So gisting sal net intree, daar's basies gisting sal net begin. En dan stop jy die hele gistingsproses dadelik met spirits. Nou in port het ek nou gesê gebruik hulle brandewyn spirits, in jerpicos gebruik ons dan neutrale spirits. En dan kry jy dan dat, omdat ons dan praat van gefortifiseerde druiwesap amper, dit is nou in leuke terme om dit nou maar so te omskryf, is die suiker dan dubbel so hoog soos 'n port. So ons suiker lê dan in die omgewing van 200-240 gram per liter versus port wat in die omgewing van 100-120. Maar die alkohol is presies dieselfde, omdat ons natuurlik nou alkohol bygegooi het om te fortificeer en om te keer dat enige gisting dan basies sal plaasvind. Nou dan vra die mense muskadel en hanepoot. Nou in die geval van muskadel maak ons net aansprake op dat dit is van die muskaat druif Muscat de Frontignan,
En dis hoekom ons dan praat van 'n Muskadel en nie 'n Jerapico nie. En as die mense praat van 'n hanepoot Jerapico, dan is dit ook maar net dis van Muscat Alexandria, oftewel 'n hanepoot druiwe gemaak, maar dit val ook in die versameling van Jerapico. Dit is basies die verskil. Nou die rede waarom ons vandag met jou gesels eintlik is ook oor die maak van Muscadel. Is dit 'n ingewikkelde proses? Lisa, ek dink die uitdaging met Muscadel, en dit is hoekom dit so belangrik is, waar is die oorsprong of die terroir is, maar die Franse term wat ons gebruik rondom wyn maak. Omdat ons die druiwe in baie volryp stadium moet pluk, jy weet, dis amper soos rosyntjies wil ek amper sê wat jy pluk, kan jy nie bekostig dat enigszins dit, jy weet, bedompig of bedompige klimaat is wat lei tot allerhande swamsiektes in die druiwe nie. So, om die druiwe gesond te hou tot op so 'n ryp stadium, is dit dan gewoonlik in die droër dele van die wynlande waar Muscadel gemaak word. Die uitdaging met Muscadel, en ek dink dit is hoekom ons miskien as Muscadel partykeer voel, ons kry nie altyd die erkenning wys as baie ander cultivars nie. As jy byvoorbeeld 'n ons kan nou enige rooi cultivar vat, kom ons vat Shiraz. As jy 'n Shiraz dryf vat, het jy basies kom ons sê die beste van 4-5 dae op die doppe om daai druiwe uit te gis en al jou jy weet jou giste en jou aanvulle jou byvoegings het sy suur of wat ook al byvoeg het jy kom ons sê in omgeving van 5 dae en dan het jy nog 'n lang proses daarna om jou wyn te verouder en te filtreer en al sulke goed. In die geval van Muscadel en dis die uitdaging. Jy het basies 48 uur om daai wyn te maak. Van daai druiwe gepluk word tot hy in die kelder inkom tot jy hom moet skuif van daai doppe af, moes jy al die rosyntjie karakter uit hom geëkstraheer het, jy moes enige kleur klaar geëkstraheer het. So jy het 48 uur om daai wyn te maak. Dan gooi jy spirits by en dan van daar af is dit basies maar suur en swaal aanvullings wat jy kan doen. So kom ons wees eerlik met mekaar, dis makliker om te maak, maar jy het 'n baie kort periode waarin jy so wyn moet maak in die geval sê 48 uur. Christo, ons moet daarom ook oor julle wen Muscadel gesels. En dit is die 2015 Barbieri Idru rooi Muscadel. Ek hoop ek spreek dit reg uit. Hy het 'n platinum-toekenning ontvang. Vertel ons daarvan. Lise, dis reg, Barbieri Idru. Ek gaan vir jou die storie agter dit ook vertel. Maar ek dink die interessantheid, ek het nou 'n bietjie vroeër verwys rondom portproduksie en hoe port gemaak word. En in port het natuurlik verskeie klasse wat hulle inmaak. En ons het so, ek het dit seker so 10 jaar terug goed gedink om bietjie die port model aan te neem. En ek het Muscadel gevat en dit basies vir in ou brande of in ou rooiwynvate gaan verouder. In die geval het ons die Muscadel vir 5 jaar verouder in ou vate. En daardeur amper so half, ek wil nie sê 'n portie karakter nie, maar net 'n ander dimensie in die wyn ingebring met 'n klein bietjie houtekstraksie. En interessant as jy daai bietjie houtekstraksie kry, nou ons praat altyd in houtterme van asetoon en ons praat van hierdie pisang karakters en alles wat jy uit veral Amerikaanse uit ekstraheer, maar jy kan nou dink 'n rosyntjie en 'n pisang gaan eintlik baie mooi saam. So hierdie houtondertone het baie mooi die rosyntjie karakter ondersteun in die wyn. En dit gee vir ons, soos ek sê, 'n heel ander dimensie met 'n klein bietjie houtondertone. En dan die ander groot geheim van Muscadel en ek sê dit nou op nasionale TV of radio, gaan maar oor veroudering. Jy weet, 'n vars Muscadel is nog nie heeltemal so in plek, omdat jy met spirits werk en jy vermeng ek met druiwesap, jy kort tyd, ons praat van die twee moet trou. So jy kan nou vir jouself dink as jy dit in 'n vat verouder vir 5 jaar, dan verhaas jy natuurlik nie die trouproses nie, maak dit lekker privaat, die trouproses vir 'n kampusie, want jy steek dit weg op 'n donker plek in 'n vaatjie. En ek dink dis die resep van dit. Ek dink daar's nog baie kellers wat dit doen nie. Daar's definitief 'n mark daarvoor. Ek dink die verbruiker moet net baie bewus wees daarvan sodra ons as wynmakers bereid is om wyn in vate te sit, is daar natuurlik 'n addisionele koste wat ons vra en dit maak die wyn dan nou ook 'n bietjie duurder. Miskien hierdie interessantheid, en ek gaan dit vinnig vertel, die naam Barbieri Idru, toe ons die houtverouderde Muscadel maak, toe soek ons 'n baie mooi naam wat ons kan gebruik om net so 'n bietjie 'n storie agter die wyn te sit, want die verbruiker hou van 'n mooi storie. En die storie agter die wyn is dan basies, Barbieri Idru was 'n Italiaanse krygsgevangene in die Tweede Wêreldoorlog in Nuy.
is hy gevange gehou en hulle het op 'n betrokke dag het hulle muskadel wat in houtvate verouder was, want dit is so vervoer, was hulle besig om hier in die Nuy by 'n stasie op 'n trein te laai en die vat het losgekom en basies oor hom gerol en hy is op die einde oorlede. So ons het dit toe goed gedink omdat ons werk met 'n houtverouderde muskadel om dan nou die naam te gebruik. En jy sal ook sien enige iemand wat die wyn kom koop, daar's 'n baie mooi storie, die hele stories op die agterkant van die etiket. Ons het sy POW of sy prisoner of war nommer, alles is op die etiket ook aangedui en ek dink dit is ook dan 'n mooi storie en dit voltooi so half die sirkel rondom iets wat tragies gebeur het hier in die 40er jare en ons vereer dan basies die persoon en as die mense by nou in die hiel kom kyk het, ons het sy familie hier gehad, hulle het 'n grafie vir hom kom oprig na al die jare, so ja, kom ons hoop dis 'n mooi storie en dit is dan seker die sukses rondom die naam en die bemarking ook van die betrokke muskadel. Ja, baie geluk aan Nuy-wynkelder en ook aan Christo Pienaar met hulle platinum-toekenning by vanjaar se SA-toekennings.